Hallo julle. Ek hoop het was een fantastische week geweest en dat het goed gaan met jou. Hoop jy is gezond. Nou, voordat ons met die les aangaan, wil ek jou net herinner, onthou daar is daai knoppies wat jy op kan klik om die activiteit af te laai en ook als ek gitaar. Gaan klik op die gitaar, dan kan jy naar die liedjie luister en saam met ons sing. Maar voordat ons aangaan, ek wil vir jou vra om asseblief vir papa of mama of wie ook al naar jou kyk, vra vir hulle of hulle vir papi ken. Nou, papi is eintlik nie een mens nie, dis een vorm wat jy moet invul. Dis baie, baie belangrik. Gaan kyk op die website, die webtuiste, daar is soos iets wat hulle moet op klik, papi, en dan vul hulle dit in, asseblief vra vir hulle baie mooi. Nou ja, dis nou genoeg praat van al hierdie werk en papi en alles. Kom ons kyk na wat vandag vir ons voorberei is. Wat kan ons vandag uit die Bybel uitleer? Kom ons kyk. Goeiemôre julle en welkom by vanoggend se Sondagskool les. Vanoggend se les gaan oor padreëls vir die padverbruiker. Almal van ons is op die lewenspad besig en God het vir ons reëls gegee wat ons moet nakom sodat ons die lewe reg en gelukkig kan aanpak. Maar voordat ons aangaan, kom ons maak net die oë toe en dan bid ons gou. Dierbare Jesus, baie dankie vir die wonderlike dag. Dankie dat ons weet dat U elke minuut van die dag by ons is, dat U ons veilig hou. Dankie dat U vir ons kom wys hoe om te lewe. En dankie dat U ons U woord vir ons gegee het om ons op die regte pad te hou. Vergewe asseblief Here waar ons so dikwels verkeerde dinge doen. En Here, lei ons asseblief altyd net op die regte pad. En gee vir ons die krag en die moed om op te staan vir dit wat reg is. Ek wil U loof en prys vir alles wat U vir ons doen. Amen. Nou kom ons gaan lees eers wat sê die Bybel oor sy reëls. Ons gaan Eksodus 20 vers 2 tot 17 lees en ek het dit vir julle hier neergeskryf uit die Bybel vir kinders. So dit is 'n kinderweergawe. Die Here sê: Ek is die Here julle God. Julle was eers slawe in Egipte, maar ek het julle vrygelaat. Daarom mag julle geen ander god aanbid nie. Julle mag nie 'n beeld maak of 'n prenteken van enigiets en dan sê dis julle god nie. Julle mag ook nie so 'n beeld of prent aanbid nie. My eer is vir my baie belangrik. As iemand my nie eer nie, onthou ek dit vir baie lank. Maar as iemand my wel eer en na my wette luister, onthou ek dit selfs nog langer. Julle mag nie my naam sommer so noem as julle nie bedoel om met my of oor my te praat nie. As iemand dit doen, sal ek hom beslis daaroor straf. Onthou dat een dag van die week my dag is. Op die ander dag van die week moet julle werk, maar op daardie dag mag julle nie werk nie. Nie eens julle kinders, julle bediendes of julle diere mag dan werk nie. Ek het alles in 6 dae gemaak en toe het ek 'n dag lank gerus. Daarom is daardie dag vir my baie spesiaal. Julle moet respek hê vir julle ouers, dan sal ek julle lank in julle land laat bly. Julle mag nie iemand doodmaak nie. Julle mag nie julle mans of vrouens sommer net los as julle getrou het nie. Julle mag nie iets vat wat nie julle sin is nie. Julle mag nie jok nie. Julle mag nie wens julle het iets wat iemand anders sin is nie, soos iemand se huis of sy kar of sy geld of enigiets van hom nie. Ons lees ook uit 1 Johannes 1 vers 5 tot 9. As jy vir almal sê dat jy God se kind is, maar alles wat jy doen, wys dat jy nie eintlik vir God omgee nie, praat jy mos nie die waarheid nie. As ons egter die regte dinge doen wat God se hart gelukkig maak, wys dit ons is sy kinders. Selfs as ons dan miskien 'n fout maak en iets verkeerds doen, sal God ons vergewe. Jesus het ons mos gered. Hy vergewe ons sondes en maak ons skoon van alles wat verkeerd is. Wat is die doel van padtekens? Hoekom is daar wanneer jou hele erns in ry tekens langs die pad? Dink gou 'n bietjie. Ja, ek is seker julle het gesê dit hou jou veilig en wys jou wat jy moet doen. Kom ons kyk gou na 'n paar. Hierdie een sê vir ons: oppas, hier kom 'n skerp draai.
Nou, als jou pa daai teken sien, dan weet hy, hy moet nou 'n bietjie stadiger ry, want anders gaan hy nie die draai kan maak nie en gaan hy die kar dalk rol. Hierdie een sê vir ons, hierdie pad is glad wanneer dit nat is of as dit reën. So, ry versigtig, ry stadiger. Hierdie een sê vir ons, jy mag nie hier inry nie. Nou, hy sê nie vir ons hoekom ons nie daar mag inry nie, maar daar is dalk iets gevaarliks daar binne, so luister, jy mag nie hier inry nie, want iets gaan met jou gebeur as jy daar inry, of iets gaan met iemand anders gebeur. Hier sê jy mag nie hier ry nie. Hoekom sal 'n kar nou miskien nie mag ry op hierdie plek nie? Ons weet nie. Dalk is dit net vir voetgangers, dalk is dit net vir mense wat met fietse kan ry. Dalk kan jou kar iets oorkom as jy daar ry, ons weet nie. Ons gehoorsaam dit, want dit hou ons veilig of dit beskerm ander mense. Hierheen sê vir ons, jy mag nie vinniger as 60 km per uur ry nie. Nou dink julle, die mense het daai teken daar gesit omdat hulle wil spiteful wees, want, en wil maak dat jy nie kan pret hê nie, jy kan nie lekker vinnig ry nie. Nee, hy het daar gesit, want is dalk 'n gevaarlike pad. Of daar loop dalk baie voetgangers rond en dan kan jy hulle in gevaar stel. So daar is redes hoekom jy nie vinniger as 60 km per uur mag ry nie. Dis nie om jou pret te bederf nie. Hierheen sê vir ons, yield right of way. Voorgee aan die persoon regs van jou. Jy sal hierdie teken baie keer by sirkels sien. Het jy al ooit gewonder? As jy nou by 'n sirkel aankom, hoe weet die mense wie kan wanneer ry? Dit is hierdie teken sê vir ons, die ou aan die regterkant kan eerste ry. So dan weet jy, as daar niemand in jou regterkant is, dan is jy die volgende persoon wat kan ry. Dit maak dat ons weet hoe om die pad te gebruik en daar's niemand in gevaar nie. Anders gaan dit totale chaos wees. Nou net soos die padtekens gee God vir ons die 10 gebooie, die padtekens van die lewe, wat hy vir ons sê wat ons moet nakom en hy doen dit om ons gelukkig te hou. Hy doen dit om chaos te voorkom. Hy doen dit want hy is 'n jaloerse God en hy het ons gemaak. Die eerste een sê, jy mag net vir God aanbid. Ons mag vir niemand anders sê dat hy wonderlik is en dat ons voor hom neerval en voor hom knie. Ons mag net vir God aanbid. In Matteus 4 vers 10 staan dat die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen. Onthou jy toe die duivel vir Jesus versoek het nadat hy 40 dae in die woestyn was? Toe die duivel mos vir Jesus gesê hy moet die klippe brood maak of hy moet van die tempeldak afspring en sy engele sal hom kom voed of op die laaste plek het hom na die berg toe geneem en toe sê die duivel vir Jesus as hy nou vir die duivel aanbid dan sal die duivel vir hom al hierdie koninkryke wat hy kan sien gee en toe sê Jesus vir hom jy mag net die Here jou God aanbid en hom alleen. Die tweede padteken is, jy mag net voor God kniel en hom alleen aanbid. Dit gaan saam met die eerste ene, dat ons net vir God mag aanbid. Dink gou 'n bietjie daaroor. Sien nou maar jy het iets baie moois gemaak. Rarige, beautiful skildery of enige iets wat jy goed gedoen het. Jy het dit gemaak. En jou juffrou kom en sy prys jou maatjie langs jou en vertel vir jou maatjie langs jou hoe wonderlik hierdie ding is wat hy gemaak het. Sou jy nie 'n bietjie vies gewees het nie? In fact, ek dink jy sou kwaad gewees het. Nou net so, God het ons gemaak. Hy het die wêreld gemaak. Hy is ons koning. So daarom hou hy nie daarvan dat ons nou ewe skielik vir iemand anders die eer gee van die vir die wêreld en vir onsself en vir ons goeie dinge wat ons reg kry ensovoorts ensovoorts nie. Ons mag net vir hom aanbid. Hy is 'n heilige, almagtige God wat vir ons baie lief is. Kom laat ons aanbid en neerbuig en kniel voor die Here ons Maker. Hy is ons God, hy alleen.
Die derde een sê, jy mag Godse naam niet gebruiken als jy met hom praat of oor hom praat. Ons mag niet Godse naam gebruiken als een uitroepteken van verbazing of sommer net als een vloekwoord of sommer net omdat ons lus voel om dit te sê nie. Al wanneer ons Godse naam mag gebruik, is wanneer ons hom aanbid, wanneer ons oor hom sing of vir hom sing, en wanneer ons Bybelstudie doen en oor hom gesels met ons maats. Die vierde een sê, Sondag moet jy vir die Here hou, gaan kerk toe, rus, spandeer baie tyd met hom, want hy sê, hy het die hemel en die aarde in 6 dae het hy alles gemaak, en die 7de dag het hy gerus. Hy weet hoe belangrik het is om weer by ons Vader se voete te gaan sit en net weer rustig te raak en krag te kry om hom te dien en om vast te staan in geloof die rest van die week. So daarom gaan ons Sondag kerk toe om 'n bietjie uit te rus. En dan na kerk het ons tyd saam met ons familie, saam met ons vriende en ons gesels bietjie oor Jesus. Die vijfde gebod sê, behandel jou ouders met respect, moet nie terugpraat nie, gehoorsaam hulle bevele. Nou dit geld vir kinders, wat op school is, en hulle ouders, maar dit geld ook vir mama en papa's teenoor ons oumas en oupas. Ons moet ons ouders met respect behandel. Kinders moet luister na wat hulle ouders sê, en wanneer ons ouders oud raak, en ons al reeds volwassenes is, moet ons respect vir hulle hê en moet ons hulle help, soos wat hulle ons gehelp het, toe ons klein kindertjies was. Jy mag nie iemand doodmaak nie. Hierdie gebod het God vir ons gegee om chaos in die wêreld te voorkom. Net hy het mag oor dood en lewe. Niemand van ons mag daardie in ons eie hande neem en iemand doodmaak nie. Geweld, dood, moord, bring net hartseer. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Nou, egbreek is een groot woord vir jy mag nie skei nie. Wanneer een mama en een papa getrou het, in een kerk, voor God beloof het, dat hulle hulle hele lewe by mekaar sal bly, sien God dit as baie, baie ernstig. En dit is een belofte wat ons voor God gemaak het. En God sê, ons mag nie daar die belofte breek nie. Hoekom nie? Dit bring hartseer. Die volgende gebod, jy mag nie steel nie. Jy mag nie iemand anders se goed vat nie. Nommer 1, wat gaan met jou gebeur? Jy gaan in die tronk eindig. En dit bring hartseer. En dit bring chaos. En dit maak dat ons ongelukkig is. Jy mag nie iemand anders goed vat nie. Jy mag nie jok nie. Nee, nie eens 'n klein jok nie. Jok is jok. Klein jok, groot jok, alles jok. En God sê ons mag nie jok nie. Het jy al ooit 'n leuen vertel en na die tyd dan voel jy regtig baie baie skuldig daaroor? En dan kom jy op 'n punt wat jy voel ek moet nou maar die waarheid vertel, en dan vertel jy die persoon die waarheid, en is asof jy vry word, asof jy die wereldse probleme van jou skouers afval, want jy die waarheid gepraat. Wanneer ons jok, dan hou dit ons vas, en dit maak ons ongelukkig. Dit maak ons ongelukkig, en as ons 'n verkeerde story of 'n valse story van iemand anders vertel, het maak dit daardie persoon ongelukkig, en dit is so. People who continually tell lies will eventually be caught. Moenie jok nie, jy doen jouself skade. Jy mag nie begeer nie, wees gelukkig met wat jy het. Nou wat beteken begeer? Dit is wanneer jy iemand anders so goed wil hê met alle mag en krag, so erg dat jy ongelukkig is omdat jy dit nie het nie. God waarskei ons daarteen. Weer iets, hoekom? Kom ons dink nou weer by die hele thema, want hy wil ons gelukkig hou. Hy wil die wêreld 'n lekker, 'n goeie plek hê vir ons om in te bly. En as jy nie gelukkig is met wat jy het nie en altyd iets meer wil hê, die jou maatjies se goed wil hê, dan is jy ongelukkig. So, wees gelukkig met wat jy het.
En onthou, God het ons lief en sy gebooie is daar vir ons beskerming, nie om ons pret weg te neem nie. Dit hou ons veilig en hou ons gelukkig. Ek hoop julle het sommer 'n lekker Sondag en 'n heerlike week wat voor lê en moenie vergeet nie, God het jou lief en wys dit vir die wêreld.